Sosiabonga is 'n nuwe online platform waar klein ondernemings koopbewyse vir hul produkte kan lys. Verbruikers besoek die webwerf en skaf die bewyse aan. Jy kan dit dan inruil vir die produk wanneer die staat van inparking verby is. Die stigter Petrie Redlinghuis sê dit is 'n potensiële reddingsboei vir klein en medium ondernemings. Daar is moontlik duisende mense wat hulle werke gaan verloor. Right? En ons wil 'n manier vind, en ek dink almal wat betrokke is met die projek vir dieselfde, ons wil net 'n manier vind wat ons ander mense kan help. Sê wat jy wil van Suid-Afrika en sy mense en sy probleme, maar wanneer die pop of die fan strike, nee, staan ons saam. En dit is vir my amazing hoe mense net hulle tyd en hulle resources, hulle kennis, hulle skills, alles net in hierdie projek ingooi. Om 'n platform te bou wat mense hopelik kan help. So what's in it for me? Ek weet nie, hopelik miskien eendag word dit 'n besigheid wat sustainable is. Vir nou is die doelwit net om soveel salarisse as moontlik te kan betaal en soveel klein besighede te kan red as wat ons kan. Redlinghuis en 'n span van 30 vrywilligers hou die webwerf aan die gang. So, ons charge basies 'n 5% fooi. Vir die transaksies wat gedoen word, vir die kupone wat verkoop word, en dit help ons om kostes te betaal in terme van die transaksiekoste wat ons aan die payment provider moet betaal. Ek moet sê, Payfast het na die party toe gekom so te sê en vir ons 'n groot afslag gegee, so op hulle, so dit beteken ons kan nou 5% met VAT included charge aan die vendor en ons maak basies niks geld nie. Ons verloor net nie. Geregistreerde besighede sowel as vryskutwerkers kan dit gebruik. Ons is in die proses om die website bietjie beter te maak en makliker te maak vir besighede om te gebruik spesifiek. Ons bou 'n dashboard dat hulle kan sien wat se hoeveel sales hulle gedoen het en aan wie hulle verkoop het en so aan, en dit maak dit bietjie makliker om hulle watchers op te kry. So vir nou help ons hulle met dit. Nadat hulle watcher dit gebou is, so te sê, dan sit ons dit in die winkel of op die online store. Redlinghuis en sy span wil hê jy moet nou jou koek bestel, daarvoor betaal en dit later eet.